Ja, Koos, as ons terugkyk na die seisoen, is 'n seisoen definitief wat ons op die einde van die dag moet sê, dit nie goed genoeg vir die bulle nie. Ons het hoë standaarde, ons ondersteuners het hoë standaarde. So ons wil definitief met 'n totale nuwe uitkyk na die voorseisoen kyk, na volgende jaar kyk. Ons verseker 'n klomp dinge uit hierdie seisoen gevat wat positief is. En ons weet, volgende jaar moet ons kompeterend wees. En ek dink vanjaar, ons was kompeterend, maar ons was nie consistent nie, as ou dit amper so kan noem nie. Weet, ons het al ons tuiswedstryde gewen in die Super Rugby. Ons kon nie wegwen nie, weet, en dit reflekteer direk op ons vermoë om drie te druk, om goeie besluite te maak onder druk. Want as jy iemand wil wegwen, dan moet jou plan moet reg wees en die uitvoering daarvan moet reg wees. Maar ons is baie opgewonde. Ons klomp spelers wat deurgekom het. Ons gaan definitief daar sal definitief verstellings wees en ons al ons ondersteuners sal ook sien ook deur die jaar bet in die manier hoe ons aanval, veral met die bal in die hand, weet hoe ons dit gebruik en drie druk. Die laaste 5-6 jaar die spanne wat die meeste drie gedruk het in die kompetisie gewen. Ons was heel onder gewees. Is nie goed genoeg nie. Ons weet ons moet dit verander. Ja, en definitief ook meer die oppositie se bal afneem. Ek dink turnover besit, dis die besit wat aan die verdediging is georganiseer nie. Dis waar jy ook baie keer maklike drie druk, want as jy agter die verdediging is dan en jy hou die spoed op die bal, dis wanneer jy hulle afbreek. So ja, die manne is almal hard aan die werk met die voorseisoen, baie spesifieke oefensessies wat ons het en ons probeer die manne ook onder druk sit en uit hulle comfort zones uithaal met kondisionering en fiksheid. Ja, so ons is baie positief. Ons sien uit na volgende jaar en ons weet, jy weet, as ons tot ons potensiaal speel, is ons 'n moeilike span om te gewen te word. Dankie.